Welkom by ons video oor die bestuur van duplikaatkredietnotas in die debiteure afslagjoernaal. Ons sal ondersoek hoe hierdie rekords help om terugsendings of afslag wat aan kliënte toegestaan word, te weerspieël, wat akkurate finansiële bestuur vir u besigheid verseker. Wanneer 'n kliënt goedere terugstuur of 'n toelaag ontvang, kredietnota word uitgereik. Hierdie belangrike dokument dien as 'n rekord van die transaksie wat deursigtigheid en akkuraatheid in kliënterekeninge verseker. Die uitgereikte kredietnota word dan in die debiteure-kortingjoernaal aangeteken. Hierdie stap is deurslaggewend soos dit verminder die hoeveelheid verskuldig deur die kliënt, handhawing 'n akkurate rekeningssaldo. Om die vermindering in inkomste word die verkoopsrekening gedebiteer. Hierdie rekeningkundige aksie verseker dat die besigheid se finansiële state verteenwoordig die afname akkuraat in verkope as gevolg van terugsendings of toelaas. Ten slotte, die aanteken van kredietnotas in die debiteure afslagjoernaal is noodsaaklik vir die aanpassing van kliëntrekeninge en die akkuraatheid van die besigheid se inkomste. Dankie dat jy gekyk het en ons hoop dat hierdie inligting jou help met jou finansiële bestuurstake.